Hi, ek is Dewald Wasserfall en ek is 'n NuSkinnovation ambassadeur. Wat altyd vir my opvallend is van NuSkinnovation is hoe vriendelik almal is en hoe gelukkig mense is om my te sien. En wat regtig my spesiaal is die produkwerk. Dit werk definitief, vooral vir iemand soos ek wat regtig nie daarvan hou om moeite te doen met sy voorkoms nie. Wat letterlik het sy gezicht met sepel was elke oggend en aangaan die resultate van 'n paar jaar terug toe ek hier begin het en waar ek nou is ongelooflik. So die behandelingswerk definitief.